Generaal, ons roept nu Akbare Lid Groenewald. Voorzitter, I first want to say to the Honourable Minister, Minister, you said it's the second year you're talking about the constraints on the budget. Now I want to say you know, I'm talking about that for the last 10 years. And the problem is, I foresee that there's not a political will from the government to ensure that there's sufficient funds when it comes to defense. We're talking about it, every year we talk about that, but still, there's no movement from the executive to ensure that we have enough funding. I also want to talk about discipline. And normally I talk about discipline, and I will keep talking about discipline. And why is it important to talk about discipline? Why must we have exceptional discipline in the South African National Defence Force? The reason is that if you're a soldier and you are well disciplined, it shows that you are proud to be a soldier. A proud soldier will always be well disciplined. And that's the essence of discipline. If you look what is happening with discipline in the South African National Defence Force, I ask myself, do we have a proud South African National Defence Force? And if we look at the cases, then it seems no. And then I'm getting worried. U het verwys na die verskillende gevalle. Maar deel van die probleem is juis dat die bevelstruktuur slaag nie daarin om behoorlike dissipline toe te pas nie. Kom ons vat die geval van die berede eenheid van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag. Ek wil vandag vir u sê, minister, weet u wat gebeur daar? Ek was in die verlede lid van die ou berede sentrum gewees. Die lede kom net in, hulle doen nie hulle werk nie, hulle wil net daar sit, sodat hulle einde van die maand hulle salaris kan ontvang. Dis al. Party van hulle doen selfs nie eers die moeite om te gaan rondstap, om te gaan kyk of al die pere ooit daar is nie. Hulle doen nie die moeite om te kyk of daar genoeg kos is, ons het mos nou die bewyse. Dit beteken dat die bevelstruktuur is laks. En as die bevelstruktuur laks is en ongedisciplineerd is, hoe kan ons verwag dat ons soldate, manne en vroue, goed gedisciplineerd moet wees? U het verwys na die gevalle wat u spesifiek in terme van misdaad. Kom ek vir die een geval wat nou gearresteer is en u het gesê die persoon is nou onmiddellik oneervol uit die weermag ontslaan. Dis die regte ding wat gedoen moet word. Maar daar dieselfde lid was verlede jaar in 'n incident betrokke waar hy mense van 'n motorfiets probeer afry het en toe die vrou hom konfronteer het, hy het bloot net geskiet. Gelukkig is hy nie dood nie. Hy het haar geskiet. Ek het met die polisie gepraat en gesê hoekom word die lid nie gearresteer nie. Maar omdat die lid die bestuurder was van 'n generaal in die weermag, het hulle nie die persoon gearresteer nie. As hulle die persoon toe al gearresteer het, dan sou hy die boodskap gekry het. Jy kan nie net doen wat jy wil nie. Die ander geval in terme van die rasisme, ek het met u gepraat, dit is op rekord, die Vryheidsfront Plus gaan daardie soldaat aankla by die Gelykheidshof. Ons kan nie in die weermag enige politieke aktiwiteite toelaat nie. Ek is 'n Suid-Afrikaanse burger, ek verwag dat die weermag my soewereiniteit as 'n burger ook moet beskerm. Ek dank u. Dankie.